guys, dit is Phantom hierso en White Shadow, my beste vriend van schooljaren af. Ons is saam hier vandag om games met julle ouens te gepraat en te vertel van hoe ons groot geword het in die game era. Ons is bietjie ouer as julle kan sien, maar ons is damn goed nog in games. So check ons uit. Ons gaan bietjie praat oor die game en hier is my collega, White Shadow. Het saam mee groot geword in die game era. Kom van hoërskool af saam. How's it guys? Wat sê? Sê, alright, ons gaan nou wegspring, check out wat die gamers gaan maak. Daar sy vrienden, soos dit julle kan sien, ons het a game met die naam van Mortal Kombat, Ultimate Mortal Kombat is die eerste wat ons aan julle kan voorstel. Dit is games wat ons gespeel het toe ons op school was. En ons gaan ook games, hierdie games het allemaal een toernooie wat ons op ons website gaan host, wat julle kan deelneem aan en prijse wen en kom ons kyk wie is die beste en wat se games op. Ons gaan bietjie meer praat oor die game nou saam met my beste vriend White Shadow hier. En ons het toernooie wat ons nou kyk, wat ons gaan host. Ek weet nie of jy iets wil bylas op dit nie. Sekere kategorieë wat ons gaan hê in die games. Byvoorbeeld as jy goed is in Mortal Kombat 1, 2 of 3 of 4 of 11, ons gaan in elke game kategorie gaan ons 'n toernooi hê. En dan gaan ons daar die beste ouens uittrek en kyk wie is die ultimate champions van daai season, van daai toernooi. Soos Mortal Kombat 1 sal Mortal Kombat 1 se ouens. En ons gaan 'n bietjie meer praat. Ons het op skool het ons hierdie game gespeel. Ons het elke Vrydagmiddag gedoen. Ja, elke Vrydagmiddag by mekaar gekom en dan het ons tydjie was daar geld betrokke, nie baie nie. En ons was jonk en arm, brandarm. Ja, R2 of so. Ja, R2 of iets, en opeens is het soos R10 of R20 wat ons gespeel het voor, maar trust me, dit was een competitie. Hierdie manne het altyd die games gaan oefen hierdie week, en my nooit gesê nie, en dan speel ons die mekaar, en dan kom hulle uit met tricks en combos, dan moet ek weer terug gaan en gaan oefen, want dan het ek verloor. En trust me, as jy verloor het, hoor jy die hele week dit. Die hele week, jy hoor het die hele week. En so dit is waar dit alles begin het. Dit is waar die inspiratie begin het van om weer games terug te bring in hulle oorspronkelike vorm en hulle te speel waarvoor hulle bedoel is. En hulle is bedoel om vrienden en groep by mekaar te bring en jy speel en jy oefen, want as jy weer by mekaar kom en jy het iets om op die tafel te sit en jy kan hierdie ouwens uithaal, jy weet, jy is die champion en dan is jy die target. As jy die champion is, jy die target. Hulle ouwens wil jou uithaal en bewys, dit is van jou wen, jy weet. Dit is een van die nadele wat ek op die wil maak. Ek het een reputatie van Mortal Kombat en Teken, en ja, dit is moeilik, allemaal wil my challenge en aanvat, maar ja, ons gaan bietjie meer in praat, my vriend, White Shadow, is jy reg? Ja, nie. Alright, so ons gaan wegspring, boys, sien julle nou. Alright, so nou kan julle sien, ons speel Ultimate Mortal Kombat. Dit is die game wat ons gespeel het by die arcades. En dit is hierdie, ons speel die weergawe op PlayStation 3. Mortal Kombat arcade. Ek dink is arcade, wat is die game nou? Arcade Treasure. En dit het al drie die Mortal Kombat games in. Dit is Mortal Kombat 1, 2 en dan Ultimate Mortal Kombat. Ons het altyd Mortal Kombat 3 gespeeld toe ons nog op school was. En op die stadium was het goed gewees totdat ons die version gesien het, Ultimate Mortal Kombat. En ons het maande en maande gespeel met hierdie game, jare mekaar gechallenge op hierdie ankie. En dis jou reflections moet vinnig wees, jou hele veg techniek moet goed wees. En soos daar kan julle sien, my vriend doen net White Shadow doen net 'n sexy combo gedoen. So dit is nie so makkelijk nie, jy moet die combos leer ken en jy moet die vitalities leer ken. Die AI is baie sterker ook in Mortal Kombat Ultimate, is vinniger adaptable teenoor jou vechtechnieke wat jy het. So jy sal moet rarig oefen, jy moet een attack hee en een defend en dan een comeback op jou defend as jy speel. Maar dit is een brilliant game. Maar het een paar nieuwe ouwens ingesit in die Ultimate Mortal Kombat weergawe. En my vriend hier so, White Shadow, hy is giftig met Cyrax. Soos jy kan sien,
En dan is ander Cyrex in die achtergrond, wie baie nice achtergrond graphics wat hulle het. So ja, hier was 'n groot impak in die Molkomheid wereld gewees, vooral in ons skooljaar en ons opvoeding, toe ons gespeel het. En ek weet nie, wat kan my vriend nog vertel van die game nie? Ja, hier is, soos ek sê, ja, as jy verder opgaan in die ladder in groot, en jy krijg die, hoor, hoe kan ek sê, bos is opgaan, dan raak het, soos jy kan sien, hoe meer jy opgaan, hoe taler raak het. Het, soos hy sê, die AI raak moeiliker en moeiliker, soos hy. Hy speel nou hier so teen Sindel, sy is moeilik, maar een van die moeilike karakters op Monocomet is Jade. Ja, Jade is... Sy is... As jy aan die begin stadiums krijg, fine, maar as jy al verder afkrijg in lijn, moet jy maar weet, jy gaan bezig wees om haar te kan doen. So, en dan, jy nou kan sien, dit raak moeilik. Na hoeveel jare as jy gameplay, ek nou raak vir Light Shadow gesê dat, daar is eindelijk een techniek wat jy moet hê om die twee bosses dood te kan maak. Jy kan nie, jy gaan nie net ingaan en... Ja, jy moet hulle leer, jy moet... Jy moet eerst hulle leer, hulle aanvalspatroon leer, en dan moet jy leer hoe om die techniek te master, want jy kan nie uitwees met een sekond of een oomblik of enig iets nie. Nee. En soos jy kan sien, die screen van Mortal Kombat Ultimate is, daar is baie meer characters, hier is drie characters wat ons nog moet oopmaak. Ek weet, Smoke is op die screen. Maar hier is, Noob Saibot is definitief een van hierdie ouwens, ek dink Chameleon is nog een wat moet oopgespeel word, en maar ons sal nog by dit uitkom. So hier gaan toernooi in hierdie games gehou word. Hier is een van hulle as 'n voorbeeld, waar jy langs een ouwe gaan sit, by een event, wat ons gaan hou, een toernooi event, en dan daar gaan ons die mekaar speel vir prijse, en jy word ook gerank. Op ons website word jy gerank, eerste, tweede of derde plek, van waar jy eindig in hierdie toernooi wat jy speel. Ons het al die Mortal Kombat, ons het al die Street Fighters, al die Final Fantasies, en daar is nog meer wat gaan announce word op ons website. Gaan maak seker dat gaan kyk op ons website, dit gaan onder op die screen gaan vir die site verskyn, so tik het in en dan gaan kyk jylle ouwens en dan subscribe jylle, dit is gratis, en dan word een member en dan kan jylle deel hee van al ons wonderlijke goedkies wat ons op die website kreeg, ons gaan later weer praat vir dit, dan gaan een video uitkom van ons website, so hou jylle self oop vir dit en dan check jylle dit uit. Ja, White Shadow speel met Kitana, en hy is redelijk goed met Kitana hier. Ek wat uit die eerste keer ons hierdie games gesien het in die arcades, jylle moet weet, ons het net die gewone Mortal Kombat 3 gekry, ek sal, soos jylle kan sien op die screen, ja, kom een fotiekie op van die gewone Mortal Kombat 3, die logo, en dan ook die character select screen, soos jylle kan sien, en dan, weet, daar is een groot verskil tussen die twee games. Maar dit is Amazing Games en ons gaan een bietjie meer gesels nog oor die characters en die development. White Shadow, yes. hierdie game is nie makkelijk, ek dink hy is nou op medium. Ja, nie, hy is op medium so. So jy gaan moet uithaal en wees as jy omspeel. Maar ons het groot geword op hierdie type goed en dit het baie van ons gevat om dit te master. Daai tyd in ons era was dan nie internet gewees. Ons kon nie die combo's en die type goed download en sê, so ons moes het gestrak het en ons het gesikkel om dit in die handen te kry. Hier is nou my klein hondje wat nou in die kamer inspring. Kom ek luister julle net gegou. Daar is hy. Dit is Emmaikie. Sy kom sê, hallo hier van pa. Sy is ook een groot gamer, deel in My Little Pony en daar goed in, maar dit is iets wat ons wel later sal gesels. Maar ja, dit is amazing om hierdie games weet ek gaan speel in ons era. Ons gaan definitief meer al oor praat nou in die oomblik.
Daar is hy, soos julle kan sien, my vriend hier so, White Shadow is erg besig om hierdie game aan te vat en dis nie maklik nie. Dis nie maklik nie, maar glo vir my, die ouens wie julle gaan face in die toernooi gaan ook nie maklik wees nie. So kry hulle hande op hierdie games, begin dit te speel. Hierdie game, hierdie Mortal Kombat Arcade Treasure is uit op die PlayStation netwerk, as ook op die Xbox 360 netwerk. Ek dink, jy kan hulle ook kry op die PC, ek is nie 100% seker nie, maar gaan kyk maar net te doen na vir sondag. Dan is daar ander titel wat ek met julle wil, dieselfde type game wat jy speel, kan jy ook as jy dalk een van hierdie device's het, dit is 'n PSP, en jy kan selfs die game speel op die PSP. Dit is baie moeilik om te kry, jy kan al hierdie games kan jy by ons kry, ander plekke gaan jy moeilik vind om dit in die hande te kry, maar dit is available by ons. En so ja, kom ek wys julle, hier's Mortal Kombat 3 op PSP. Dit is net gewone Mortal Kombat 3 en so as jy hom kan kry, jy kan dit by ons bestel en ons kan vir jou die game stuur en jy kan ook speel op jou PSP om jouself ook te laat oefen. Ek glo nie die PSP is baie ver van die PlayStation 3 controller af nie, maar dit is awesome games om te speel. Soos jy kan sien daar. Daar is die PlayStation 3 controller. So daar het nog is PlayStation 3 controller self. En nou speel ek Mortal Kombat op die PlayStation op die PSP. So jy kan lekker oefen. En jy kan die checklik die combo so goed kan jy download op die websites. Op enige website, gaming website wat hierdie combo so goed het en dan kan jy dit oefen en inskryf op die toernooi. So hou ons webwerf dop. Hulle gaan definitief die toernooie daar sien opkom en dan van dit is online, van dit is offline. Maak maar net seker dat jy inskryf vir die regte toernooie en die tye doppe wanneer jy moet speel sodat jy nie jou kans forfeit en dit ongelukkig verbreek en dan is jy spyt. So daar's baie goed wat opkom. Hou ons webwerf dop en weer gaan die naam op die skerm kom en check ons uit. En enige vrae wat jy het en nou daarvan stuur selfs op die channel. So asseblief onthou te subscribe en onthou om te press the likes sodat jy kan genotified word op al ons nuwe video's wat uitkom. En ons sien uit om saam met julle ons tyd te geniet hier by Primal Games. En daar's nog baie baie goedjies in die toekoms wat opkom. So hou die webwerf dop. Ons sien uit daarna. So van ons af Phantom White Shadow. Ons sien julle weer. Goed gaan. En onthou, keep on practicing and game on. Cheerio.